'N Pistoolgarnaal is 'n klein seegarnaal met 'n groot spesiale klou wat soos 'n watergeweer werk. Wanneer hy sy klou vinnig toeklap, maak dit 'n harde klapgeluid en 'n borrel wat so vinnig beweeg dat dit ander klein diertjies kan verdoof of vang. Hierdie borrel is so warm soos die son vir 'n oomblik. Pistoolgarnale gebruik sy klou nie net om te jag nie, maar ook om met ander garnale te praat deur klikke te maak. Dis soos 'n seekryger met 'n towerwapen. Pietie Pistoolgarnaal. In 'n kleurvolle koraalrif met dansende seewiere en borrelende grotte het Pietie die pistoolgarnaal gewoon. Skaars 2 cm lank, maar met 'n klappende klou wat so hard was dat dit klanke onder water laat knal soos 'n vuurhoutjie. Al die ander seekreature het vir hom geglimlag en 'n bietjie bewondering gehad, want hoewel hy klein was, het hy sy huisie, 'n sandtonneltjie, met uiterste trots verdedig. En met daai klou kon hy vinniger klap as wat 'n mens kon oogknip. Eendag het daar 'n gerug die rif getref. Die klomp honger seekatte was op pad en hulle het gesê niemand kon hulle keer nie. Die visse het begin paniekerig swem. Die krappe het hul kloue vasgegryp en die slakke het begin pak vir 'n verhuising. Maar nie Pietie nie. "Wat? Ek's dalk klein, maar ek's klanksterk," het hy gepiep. Hy het al sy klouklappende vriende geroep. Koba die kragtige klikkrab, Lulu die lusmaker, langgarnaal en selfs Sissie die seester wat goed kon sing, al het niemand van haar stem gehou nie. Saam het hulle 'n klipklap-plan beraam. Pietie se idee was eenvoudig. Ons gaan 'n klankmuur maak so hard die seekatte sal terugklap van skrik. Toe die seekatte opdaag, groot, slijmerig en boosaardig, het Pietie sy klou omhoog gehou en klak! 'n Borrelskok het die water getref. Lulu het gevolg met 'n klik en toe Koba met 'n krak. Die klanke het soos donderslae deur die oseaan gerol. Die seekatte het hul ink uitgespuit van pure angs en in 'n warrelwind teruggeswem na die donker dieptes. Die rif was gered. Vanaf daardie dag het Pietie die pistoolgarnaal nie net bekend gestaan as 'n dapper verdediger nie, maar ook as die kleinste lawaaimaker met die grootste klap in die see. Elke aand het hy onder sy sandtonneltjie gesit, kloutjie netjies gepoets en gesê: "Soms is dit nie jou grootte wat tel nie, dis hoe hard jy klap wanneer dit saak maak."